Jy het dalk al baie gehoor dat daar van besigheidsversekering gepraat word, maar wat presies is die doel met hierdie tipe versekering? Hoe kies 'n mens die regte versekeraar en waarna moet jy uitkyk? Ons het 'n paar weke gelede by Outsurance se hoofaktuaris van besigheidsversekering, Louann van Rooyen, gaan kuier om meer uit te vind. Louann, dis baie lekker dat ons vandag by jou kan kuier. Kontantvloei is die hartklop van enige entrepreneur se besigheid. Mens assosieer wel nie besigheidsversekering met kontantvloei nie. Hoe presies help besigheidsversekering 'n entrepreneur en sy kontantvloei? Dis basies twee elemente wat versekering elimineer. Die eerste ene is wisselvalligheid in kontantvloei en die tweede ene is 'n opeenhoping van gebeurtenisse of nou maar accumulation soos die Engelsman sou sê. As ons eers kyk na wisselvalligheid in kontantvloei, wat jy basies doen, is jy verruil 'n groot onvoorsiene uitgawe met 'n reeks klein voorsiene uitgawes. Soos byvoorbeeld jou onvoorsiene uitgawe is in die geval as 'n kar gesteel word, dis groot, dis onvoorsien en dan die voorsiene uitgawes, dit is maar jou versekeringspremies. Dit kan amper vergelyk word met 'n maandelikse spaarplan. Jy kan dus maandeliks spaar om voorsiening te maak vir daardie maand waarin die insident gaan gebeur. Die voordeel wat versekering wel het bo jou spaarplan is dat selfs al gebeur die insident in die eerste maand, dat daar genoegsame fondse gaan wees wat nie noodwendig die geval met die spaarplan gaan wees nie. Dit kom wel teen 'n prewidiwan, maar in ruil kry jy dan nou sekerheid of dan nou versekering. As ons dan vinnig kyk na opeenhoping van gebeurtenisse. Sommige besighede is groot en kan die verlies van 'n enkele voertuig maklik absorbeer. Maar wat van as jou hele gebou afbrand met al die voertuie daarin? Dis dan natuurlik glad nie iets wat mens vir iemand toewens nie en dis hoogs onwaarskynlik, maar dis nie onmoontlik nie. Is dit 'n kans wat jy regtig wil vat? Min besighede beskik oor die reserves om na so 'n katastrofe te herstel. Maar weer eens, jou versekeraar beskik oor daai reserves en dit kom ook weer teen 'n premie. En ons sien dat die rol wat tegnologie speel veral by finansiële diensteverskaffers al hoe meer toeneem. By Outsurance, watter rol speel tegnologie om digitalisering te bevorder? Diwan, ons het 'n briljante app gebou wat ons kliënte in staat stel om baie funksies moeiteloos en maklik te verrig. Jy kan 'n voorruiteis of 'n geyser-eis van begin tot einde kan jy op ons app doen. Jy kan help met elke versoek. Jy kan 'n pinsman versoek deur slegs jou 'n pin op jou huidige ligging neer te sit. Jy kan kyk na jou polis, jy kan sekere veranderinge maak en jy kan baie dokumentasie versoek. So regtig 'n klomp goed wat jy moeiteloos kan verrig. Daar is baie besighede wat op die oomblik besig is om apps te ontwikkel en as jy dink aan die bankwese, wil verbruikers heeltyd met so 'n tipe app omgaan. Maar in besigheidsversekering is dit nie altyd die geval. Hoe het julle as 'n versekeringsmaatskappy hierdie uitdaging oorkom? Diwan, ons het dit as 'n geleentheid gesien waar ons regtig 'n daadwerklike bydrae aan ons gemeenskap wou bied. Ons het hande gevat met 'n diensteverskaffer wat gewapende wagte ontbied. Dit werk amper soos Uber, waar jy met die druk van 'n knoppie op jou slimfoon 'n gewapende wag kan ontbied. Hulle stuur dan die wag naaste aan jou en jy kan selfs op jou kaart kyk hoe die ou na jou toe ry. Jy sê dit is belangrik vir julle om 'n verskil te maak in gemeenskappe. Tydens COVID-19 het van die versekeraars besluit om nie uit te betaal vir sake onderbreking versekering nie. Business Outsurance het besluit nee, julle gaan uitbetaal aan julle kliënte. Hoekom is dit vir julle belangrik? Steven, dit het eintlik 'n baie maklike antwoord. Ons het bloot gevoel dis die regte ding om te doen. Ons het van die begin af gevoel dat ons polisbewoording wel dekking bied vir 'n insident soos dit en ook wanneer daar grys areas is, wil ons maar die voordeel van die twyfel aan ons kliënte gee. Ons voel dis wat versekeraars moet doen en jy moet op eise stadium dit wat jy op polis verkoop stadium verkoop het. Daai beloftes wat jy gemaak het, moet jy kan eerbiedig op eise stadium en ons voel dis presies wat ons gedoen het. Diwan, ons het om en by 140 miljoen rand in eise uitbetaal. Ons het so vroeg soos April 2020 die eerste uitbetaling gemaak, Diwan, en ons het dit in die vorm gedoen van maandelikse paemente. Dit het vir ons meer sin gemaak as om een groot bedrag aan die einde van die skadeloosstelling tydperk te bepaal. Dit is bloot makliker vir besighede om deur daai tydperk te kom. Hoe moes hulle deur al hierdie tydperk gekom het sonder daai geld? Dit sou baie moeilik vir besighede gewees het om dit te maak tot aan die einde van die skadeloosstellingstydperk. Dit is gerusstellend om te weet 'n mens kan jou fisiese besittings beskerm, maar wat van jou idees? Is dit moontlik om 'n idee te beskerm? Ons neem 'n vinnige advertensiebreek en net hierna is Christian Stein, 'n regskenner met sy eie firma wat spesialiseer in immateriële goedere reg, oftewel intellectual property in die ateljee om meer te verduidelik. Ons is nou weer terug.